Ons praat vandaag over wat is die rol van die Heilige Geest in jouw leven. En het is een baie belangrijke vraag en een relevante vraag. Want jullie weten dat als je ook kijkt naar zelfs naar belijdenisskrifte wat hier eeuwe daar was, is die een ding wat soos een paal bo water uitstaan, dat so min word gesê oor die Heilige Geest. En toch is dit die, en ons gaan het nou wees, dis die belofte wat ons het, dat die God, die enig wat bij ons is om ons te lei, is die Heilige Geest, maar ons weet so min af, ons raak bang vir dinge van die Heilige Geest, en het is tyd dat ons stadig maar seker ingelei word. So dis waarom ons totdat hemelvaart plaasvind, preek oor die Heilige Geest, en dan ons Pinksterreeks hierdie jaar gaan dan ook oor die Heilige Geest, kom ons die Heilige Geest 101 of wat die thema ons op die ou, en ons sikkel om een lekker thema te kry, maar ons onderwerpe is uitgesit en ons wil die Here vertrou om hierdie gemeente in die posisie te plaas waar ons die werd weet wie is die Heilige Geest, wat hy doen en hoe hy ons en hoekom dit belangrijk is in ons leven. Want totdat jy nie snap dat die Heilige Geest belangrijk in jou leven is nie, noodzakelijk in as sekere aspekte in jou leven is nie, gaan jy hom nooit die plek gee wat hy moet hê nie, sodat jy effektiewe geloof gaan wees. So ons lees saam uit Johannes 16 uit, daar vanaf vers 5. So Jesus besig met sy disciples, besig om reg te maak om op te vaar na die hemel, en dan sê hy die volgende woorde daar in vers 5, Johannes 16 vanaf vers 5. Nou gaan ek na hom toe wat my gestuur het, en toch vra niemand vir julle van my, waar gaan jy heen nie? Maar omdat ek dit vir julle sê, is julle harte vol droefheid. Toch sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Geest, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. En wanneer hy kom, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde, en dat die reg aan my kant is en dat oordeel al gekom het. Die wêreld is skuldig aan sonde, want die wêreld glo nie in my nie. Die reg is aan my kant, want ek gaan na die Vader toe en julle sal my nie meer sien nie. Die oordeel het al gekom, want die owerste van hierdie wêreld is klaar veroordeel. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal het nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die Gees van waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself afkom nie. Hy sal net sê wat hy hoor, en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Ons sien een baie interessante toneel wat afspeel, en het lyk baie dieselfde as die toneel in Johannes 14. En dat Jesus sê, maar julle vra nie eers waar ek gaan nie, maar julle is bedroef omdat ek gesê het dat ek weggaan. En hy is besig om met sy disciples te praat, en wat die kommentatore sê is dat wat Jesus eintlik ontstel op hierdie punt is, hulle is meer besorg oor hulle eie droefheid en hartseer wat nou sonder Jesus moet aangaan, as wat hulle is oor die verheerliking van Jesus wat gaan plaasvind. En hulle is net geplaar daaroor oor hulle eie droefheid en hartseer. Ons sien dit selfs in Johannes 14, dat dis baie selfgerig. En dan kom Jesus en hy kom sê vir hulle, julle is hartseer, maar wat julle nie snap nie, is dat het voordelig vir julle is dat ek weggaan. Want as ek weggaan, kan ek die Heilige Geest vir julle stuur. Die Parakletos, ons gaan nou daarby kom oor wat dit beteken. Hoekom is dit vir ons voordelig? Toe Jesus as mens na die aarde toe gekom het, was hy nie alomteenwoordig gewees nie. Kon hy nie by elkeen wees nie, tot sy verheerliking plaasgevind het, waar dit verander het. En daarom dat hy sê, ek stuur vir julle allemaal die Heilige Geest. Die Heilige Geest kan by julle allemaal wees, binnen in julle woon. Ons gaan nou kyk na wat is die rol van die Heilige Geest in ons leven. Hy gaan binnen in julle wees.
Dis vir julle baie meer voordelig, want julle gaan dan die teenwoordigheid van God by julle hê, elkeen van julle. Julle moenie hartseer wees oor dat ek wegkom, julle kry die belofte van die trooster, dink ek in die nuwe vertaling, die paraklooster, die parakletos, dis die Griekse woord. En die woord parakletos is 'n belangrike woord om te verstaan, want in Grieks het dit twee betekenisse, en somtyds is al twee betekenisse aan mekaar, ek wil amper sê, aangeskakel. So die een is die trooster, die een wat ons versorg, wat ons vertroos, maar die ander belangrike ene, vooral van die, vir die gedeelte wat ons vandag saam gelees het, is die advokaat baie belangrik. Want julle sal onthou, het hy gesê, hy sal kom julle toe, om julle te getuig van oordeel, geregtigheid en sonde, geregtigheid en oordeel. Daardie drie funksies was die funksies van 'n advokaat gewees in 'n hofsaak gewees. En daarom sien ons dat in hierdie gedeelte praat Jesus van die Heilige Gees as die advokaat, as die een wat oortuig van sonde, as die een wat oortuig van geregtigheid, as die een wat oortuig van oordeel. So kom ons stop by die drie juridiese funksies wat in hierdie gedeelte daar is vir mekaar en ons begin by sonde. Hierdie teksgedeelte wil vir ons sê dat dit is die Heilige Gees wat mense wat nog nie glo nie oortuig van hulle sonde. Daarom dat ons somtyds voel ons moedeloos, ons raak teleurgesteld as ons vir mense van die Here Jesus vertel en hulle reageer nie daarop nie. Maar die Here het dit baie duidelik gemaak dat dit nooit die mense rol is om iemand anders te oortuig dat Jesus Christus hulle saligmaker en verlosser moet wees nie. Dis nie ons rol nie. Ons rol is 'n getuienisrol. Dit wat julle vanoggend hier oor Alfa gehoor het, twee mense wat getuig het oor wat Alfa in hulle lewe beteken het. Dis wat ons doen met die Here Jesus Christus. En dis die funksie van die Heilige Gees om hulle wat nog nie glo nie by 'n plek te kan bring om hulle te oortuig dat hulle kan glo. Julle, dit haal altyd soveel druk van my af. Want dis nie my job om ander mense tot bekering te lei nie. Ek moet net vertel van die goedheid en die genade van die Here in my lewe en die Heilige Gees sal hierdie bonatuurlike werk doen van om jou te oortuig. En ek het al soveel keer die krag daarvan gesien. Nie net in ongelowiges se lewe nie, maar selfs in gelowiges se lewe. Gelowiges wat soms stoei met gewoonte sondetjies wat hulle nie kan uitsorteer nie. En dan kom die Heilige Gees en hy oortuig hulle daarvan. En dan maak hy hulle vry. Want die tweede ding wat die Heilige Gees ons van oortuig is van geregtigheid. En die Bybelse betekenis van geregtigheid in hierdie gedeelte is dit wat Jesus vir ons verwerf het. In Engels sê hulle, a right standing with God. Jesus het vir ons ten volle geregtigheid laat geskied aan die kruis. Ons het niks om daartoe by te dra nie. Wanneer ons in hom glo, as ons verlosser en saligmaker, dan staan ons uitgesorteer geregverdig voor God die Vader. En die Heilige Gees kom bevestig daardie geregtigheid in jou lewe. Dis die dat daar in Romeine 8 ook staan, Romeine 8 vers 16 en 17, dis die Heilige Gees wat ons laat uitroep, Abba Vader, met ander woorde wat ons laat verstaan, ons bekragtig, dat ons is God se kinders, omdat hy dit vir ons moontlik gemaak het. Jesus wil hierdie gedeelte kom sê, die Heilige Gees maak seker dat jy verstaan, dat Jesus is jou geregtigheid voor God die Vader. En dan die derde ding, waar die Heilige Gees kom sê, hy kom bevestig, dat die oordeel is al reeds gevel. Dat die duivel is al klaar geoordeel, en dat hy daarom beperkte mag het, die feit dat Jesus opgestaan het uit die doodheid, geef hom beperkte mag, net dit wat jy hom toelaat in jou lewe kan hy doen. Maar hy is 'n oorwonne vyand. Hulle vertel van
In die Tweede Wereldoorlog was die oorlog na die dag al eindelijk gewen. Die oorlog was gewen, maar hier en daar was dan nog zulke groepies waar gevecht aan die gang was. Hulle het nog oorlog gemaakt aan die bisies bewe, maar die oorlog was gewen geweest. En so moet ons somtijds die duivelse werk in ons levens verstaan. Jesus het aan die kruis die oorlog finaal gewen. Maar die laatste stuiptrekkings gaan ons, ek wil amper sê, tot die wederkomst nog in ons levens beleef. Daar die stoeierij, want die duivel gaan ons nog steeds bly versoek, gaan ons nog steeds wil wegtrek van die Here. Maar dat die Heilige Geest aan ons kom bevestig, niks, die oordeel is klaar gevel, niks kan ons skei van die liefde van God die Vader nie. Want Jesus het alles klaar oorwin. Die oordeel is gevel. En weet julle, dit is wanneer die Heilige Geest met mense werk, ongelowig is, bring hy vir hulle twee opties. Verlossing of oordeel. Verlossing of oordeel. Dis die twee opties wat die Heilige Geest bring. Verlossing of oordeel. Daar is nie een middenweg optie nie. Ek onthou so in die begin van Alpha kursus, as ek julle sommer so tussendeur 'n lismakertjie vir die kursus kan gee, maak Nikki Gamble die ongelooflike stelling om te sê, as ons die Bybel lees, is daar net twee maniere waaroor ons aan Jesus kan dink. Of, hy is die grootste, suksesvolste bedrieër van alle tye, wat alle mense om die bos gelei het, of hy is wie hy is. Is een van die twee opties. Jesus laat nie toe, soos wat sommige mense sê, ja, hy is maar net een groot leermeester, of een groot rabbi nie. Hy is of die seun van God. Hy is of wie hy sê hy is, of hy was die grootste bedrieër in die mensegeskiedenis tot nou toe. En dis die twee keuses wat hy vir mense wêreldwyd gee, wat hy vir ons gee. Hy is of wie hy sê hy is, en dit maak al hierdie dinge waar, of hy is die grootste bedrieër en ons sit met groot, groot probleme. Wat interessant is, is dat hy dan in vers 12 kom sê, maar hy kan nie alles vir ons sê nie, want ons sal het nie kan begryp nie, sê in die ou vertaling staan na, ons sal het nie alles kan dra nie. En weet julle, dis reg so. Eindelijk kom sê Jesus daarmee, daar is sekere geestelike dinge en goed wat ons nie kan verstaan nie. En hy gaan nie so wreed wees om inligting, kennis op ons neer te laat, wat ons glad nie kan begryp nie. Kan julle dink hoe ons sal vroeg oor geestelike kennis wat ons nie kan begryp nie, wat ons nie kan verstaan nie. En hy sê vir sy disippels, dit kan ek vir julle gee, maar kan julle nie eers alles gee nie, want julle sal dit nie verstaan nie. En dan kom hy in vers 13, hy gee vir ons die belofte van die Heilige Gees, en hy sê, die Gees, julle sal die Gees van waarheid, sal julle ontvang, en hy sal julle lei in die hele waarheid. In Johannes 14 vers 6, kom sê Jesus die volgende woorde, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Wanneer die Gees van waarheid ons kom lei in die hele waarheid, waarop fokus hy ons? Hy fokus ons op Jesus. Ons het 'n lekker gesprek op die kamp ook gehad oor die Heilige Gees en oor Jesus. Die Heilige Gees wil ons fokus op Jesus, wat die waarheid is. Alles wat hy gedoen het, alles wat hy geleer het, die opdragte wat hy vir ons gegee het, dit bring vir ons op die ou einde die lewe. Dis nie, ek wil amper sê, dis nie grense wat hy ons beperk nie. Dis eintlik opdragte, lewensbeginsels waarmee ons vry maak om voluit te lewe. Die kruisgebeure, dit wat ons vandag hier gevier het, as julle dink aan Faros se visie, wat sê, vrygemaak om voluit te lewe. Vrygemaak. Dis wat met ons gebeur. As Jesus ons verlosser en saligmaker raak, ons word vrygemaak, sodat ons regtig kan lewe.
Om een gelovige te wees, behoort eigenlijk die meest fantastische, grootste avontuur van jou leven te wees. Want jy is vrygemaak om die leven rarig waar te kan leef. Beteken nie als nie zwaar te kry tye nie. Maar jou anker is Jesus Christus. En die Heilige Geest se rol is om ons te focussen op dit wat Jesus voor ons gedoen het. Want hy het ons kon vrymaak zodat ons voluit kan leven. So as ons al hierdie dinge in hierdie paar verse moet saamvat en dan vir mekaar kan sê, nou maar goed, het is mooi om dit te verstaan en te weet, maar wat beteken dit vir my? Wat beteken, wat is die rol van die Heilige Geest in my leven as ek vandag by daardie deur uitstap of by daardie deur uitstap? Wat moet die Heilige Geest, hoekom is die Heilige Geest so belangrijk in my leven? Hierdie gedeelte help ons om een paar goed raak te sien. Daar is misschien baie meer, maar uit hierdie gedeelte kom die volgende naar voren. Eerstens, die Heilige Geest is die een wat ons oortuig. Hy oortuig ons om Jesus Christus aan te neem as verlosser en zaligmaker. Om my stap in die geloof te neem. Dat dit wat Jesus is, is die weg en die waarheid en die leven. So dis wat die Heilige Geest in jouw leven doen, is hy oortuig jou van wie Jesus is, en hy oortuig jou ook van die dinge wat ons nog moet uitsorteer in ons leven. Hulle sê, nou moet ek net mooi dink, ja, die Engelse gesegde lui so, dat die duivel convict ons van zonde. Maar dis nie wat Jesus doen nie, hy oortuig ons. So die een wil ons zonde vat en wil ons in een oordeel ding insit. Maar die Heilige Geest kom met sy sagtheid en hy oortuig ons. Hy oortuig ons. Hy kla ons nie aan nie, hy oortuig ons. En ek dink, as ek sal nie vir julle sê die sonde waar die Heilige Gees jou van oortuig het nie, maar ek dink allemaal van ons kan getuig van dinge in ons leven wat jy op een stadium net ervaar het. Ek moet dit nou uitsorteer. Ek moet dit nou afhandel. Dit is bezig om my verhouding met Jesus in die wiele te ry. Wie is dit wat dit doen? Is die Heilige Gees. Want hy oortuig ons. Hy oortuig ons van die waarheid van Jesus Christus. Hy oortuig ons ook wat het ons nodig in ons leven om regtig waar uitgesorteer te word. Hy kom bevestig ook vir ons dinge. Hy kom bevestig vir ons wie Jesus is. Hy kom bevestig ons kindskap. Hy kom bevestig die realiteit van God in ons leven. Dis die een ding wat intellectuele godsdienstbeoefening nie vir jou kan gee nie. Is jy kan alles weet oor Jesus. Jy kan alles weet oor God, jy kan die Bijbel uit jou kop uit ken, en jy kan geen connectie met God beleef nie. Het is een academische denkkonstruk in jou kop, wat jy, waar daar geen geestelike leven is nie. Die Heilige Geest is die een wat God een werkelijkheid in ons leven maak. En ek wil vandag vir jou sê, vooral, as jy soos ek uit een baie traditionele hoofstroomkerk kom, wat baie kognitief gewerk het, dan is dit seker een van die primêre dinge waarmee jy gaan sukkel, is die werklikheid van God in jou leven. Want jy het groot geraak hier net intellectueel daarmee om te gaan, om die geloofswaarhede net kognitief te aanvaar. En jy weet, so goed soos ek, dat dit bring nie vir jou geestelike leven nie. Maar as jy stoei, dit is nie een stoeierij wat jou moedeloos hoef te laat nie. Dit is die rol van die Heilige Geest. Om God een werkelijkheid in jou leven te maak. Want ek dink as jy die werkelijkheid van die verhouding begin beleef, dan groei jou geloof net met rasse skrede. Dis waarom die rol van die Heilige Geest so belangrijk is in jou leven, en dat ons daaroor sal leer, en dat ons sal sien, maar daar is sekere dinge wat in die Bijbel staan, soos die vervulling met die Heilige Geest, wat as ons dit nie gaan beleef nie, is die meeste wat ons miskien van God ooit gaan beleef, net dit waarvan ons lees in die Bijbel.
Die derde ding wat die Heilige Geest doen, hy lei ons in die volle waarheid. Hy lei vir ons. Dit is wonderlik om te weet dat jy nie alleen is. Somtijds met moeilike besluite in jou leven nie. En omdat ons somtijds nog so onkundig is oor die Heilige Gees, wil ek vir jy sê, is medegelowiges wat saam met jou kan soek na Godse wil, een van die kostbaarste dinge wat jy kan hê. Want soos wat ons groei, raak ons al hoe meer seker oor wanneer is het Godse stem, wanneer is het somtijds my eie goeie hart en bedoelinge. Want ons het dit ook, ons is mos nie slegte mense nie. Ons kan somtijds baie goeie dinge bedoel, wat nie die regte effek behoort te hê nie, omdat ons nie toegelaat het, dat die Heilige Gees ons daarin kom begelei nie. So die Heilige Gees lei ons in hierdie lewe. En saam met medegelowiges, ek wil amper sê, jou medegelowiges raak jou veiligheidsnet. Om seker te maak, jy hoor ook die Here, op die ouene met jy besluit maak, wat ook al het is, maar hulle raak jou veiligheidsnet om saam te hoor, is dit waarmee God besig is. En dan die laaste eenheid wat uit hierdie gedeelte lekker sterk na vore kom, is hy bemagtig ons. Hy bemagtig ons. Hy geef ons alles wat ons nodig het om God te dien. Alles wat jy nodig het, kom gee die Heilige Gees vir jou. Daarmee sê hy vir ons, moenie God in jou eie krag probeer dien nie. Jy gaan moedeloos raak. Jy gaan afgemat raak. Maar laat die Heilige Gees toe om jou te bemagtig. To empower you. Ek hou van die woord empower. Om jou te bekrachtig. Die Heilige Gees is die een wat ons lewens dagelik moet bekrachtig. So as ons hier uitstap vir oggend, dan moet jy verstaan dat die Heilige Gees is nie net 'n parabuis item iewers in jou lewe nie. Die Heilige Gees is sentraal in elke gelowige se lewe. En hy is sentraal omdat Jesus hom sentraal gemaak het, want hy moet altyd fokus terug na Jesus, sodat jy kan weet wat is die weg, wat is die waarheid en wat is die lewe. Kom, ons gebruik hierdie tydperk, hierdie wat ons ingaan, Pinkste tydperk ingaan. Kom ons gebruik dit om die Heilige Gees die rol te gee in ons lewe wat hom toekom. Hoekom? Sodat ons vrygemaak voluit kan leef. Amen. Here, ons loof en ons prys U dat ons die belofte van die Heilige Gees het alreeds ontvang het. Dis nog nie iets wat moet gebeur nie. Dis uitgestort en beskikbaar vir alle gelowiges. En Here, ons beroof ons so self. Wanneer ons bang raak vir die dinge van die Heilige Gees, wanneer ons dit nie lekker verstaan nie, so mag ons in hierdie volgende paar weke, mag ons die belofte van die trooster, die advokaat, die een wat vir ons omgee, wat ons begelei, bemagtig, wat ons oortuig, dat ons sy leiding al hoe sterker in ons lewe sal beleef. Here, want U het vir ons die belofte van die Gees gegee, omdat U wil hê ons moet lewe, en dat daardie lewe Jesus Christus aan die wêreld sal reflekteer. Dankie Jesus, dat U vir ons die Heilige Gees gestuur het, om ons te lei. Ons eer U daarvoor. Amen. Julle, kom ons staan, kom ons ontvang die seën van die Here. Kuier lekker om 'n koppie koffie en 'n eedingetjie. Ek wil vir julle sê, praat met die manne wat Alfa gedoen het, en volgende maand sal ek vir julle 'n datum gee wat ons sommer 'n bietjie kan gesels oor Israel se toe. Die Here sal vir julle seën en vir julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede kom gee. Amen.